Dag sê boere, ons is hier by Roedtan, hierso by Lourens Kreer hulle en saam met my is Dr. Eben de Pre. Eben, hulle wil graag hier ook 'n voerkraal vir skape begin. Wat moet 'n boer doen? Belangrike ding is om jou krale reg te bou. Daar moet skaduwee wees, daar moet goeie watervoorsiening wees. 'n Skaap soek elke dag vars water. Hy wil nie vuil water drink nie. So dis baie baie voordelig om goeie watervoorsiening te hê. En as jy 'n goeie tipe van 'n helling het, dat die krale maklik kan dreineer as dit reën en so, en jy wil nie 'n nat spul daar hê nie. En dan die ander ding is as jy skape inkry, skape kom ook gewoonlik van ver af, want hulle kom daar uit Suid-Vrystaat en die plekke. Hulle ry lank op die vragmotors, so hulle is ontwater, gedehidreer. En so sorg dat as hulle aankom dat jy spesiale ontvangskrale het waar daar water beskikbaar is, daar moet lêplek wees vir hulle dat hulle kan rus en dan moet hooi wees wat hulle kan eet of baie ligte voer wat hulle kan eet. En dan is dit belangrik om ook maar die geslagte te skei en die gewigte, want jy kan baie variasie kry. En Eben, entstowwe? Entstowwe, jy kan Klosterwex O spuit. Hy's 'n redelike breë spektrum vir die bloednier en die ander Clostridia. En dan kan jy ook Ovipast bysit wat meer 'n Pasteurella kombinasie is en so. Maar dan het jy eintlik jy baie spektrum gedek wat eintlik maar die meeste probleme veroorsaak as jy dit nie spuit nie. En dan 'n ander ding wat ook baie belangrik is om hulle bietjie hulle spoorelemente aan te vul, soos iets soos Micromin O, en want veral die sinktekort maak dat die immuniteit baie baie swak is en so. Eben, haarworm wat ingekoop word. Dis 'n probleem, né? Dit is 'n groot probleem, want jy kry baie keer skape wat besmet is met weerstandige haarworm. En dis nogal 'n probleem om van hulle ontslae te raak. So is belangrik dat jy met jou veearts praat. Want hy sal weet wat om te gebruik en so aan. Dankie, Eben. Boere, jy kan nie net sommer ingaan en skape koop en in 'n kraal gaan sit nie. Baie probleme kan ontstaan. Doen die regte dinge. Kyk mooi na julle diere. Lekker boer.